Goeiemôre vriende en baie welkom by ons oordenkings op hierdie pragtige Sondagoggend. En ja, ek nooi u uit ook na ons eredienste vanoggend 8uur in Escort, 10uur in Mooirivier en dan ook vanmiddag 5uur hier in Wenen. U is regtig baie welkom. Vriende, ons is besig met Johannes 14, ongelooflike hoofstuk, né? En dan vers 18. Ek sal julle nie as weeskinders agterlaat nie. Ek kom weer na julle toe. Vriende, baie tekste in die Bybel, en veral in Johannes Evangelie, het eintlik so meer as een betekenis. So kom ons fokus eers op die eerste gedeelte van die sin. Ek sal julle nie as weeskinders agterlaat nie. Jesus los ons nie alleen nie. Dit het ons gesien in die vorige deel van die hoofstuk, dat hy die Heilige Gees vir ons los. So hy los ons nie alleen en nou moet ons maar sien kom klaar totdat ons nou weer hom mag sien nie. Deur die Heilige Gees is God by ons teenwoordig. So ons word nie net gelos nie. Dit is baie belangrik dat jy dit hoor. God het ons nie net gelos nie. En dan hierdie ding, ek kom weer na julle toe. Want aanvanklik was die onmiddellike, dit is nou net voor die kruisiging. So Jesus gaan weg na die kruisiging, hy gaan sterf, maar dan gaan hy opstaan en dan gaan hy weer in hulle verskyn. Maar dan gaan hy ook weer weg, omdat die hemelvaart dan kom. En dan los ons nie alleen nie. En dan weer 'n belofte, maar hy kom weer na ons toe. En hierdie is 'n belofte van sy wederkoms. Ek het dit al baie keer gesê, ek is altyd geskok dat mense vreemde uitlatings maak en dan is die hele wêreld in rep en roer. Maar die Bybel is baie duidelik oor Jesus se wederkoms. En dit is of niemand dit ernstig opneem nie, of mense nie daarop reageer nie. Dit is die een, dit is dit wat jou moet laat besef, joh, Jesus kom weer. Die ander ding, kyk altyd die kontekste waarin dit gebeur. Mense gebruik dit as een of ander bangmaak storie en 'n ding. Maar kyk hierdie konteks. As Jesus sê ek kom weer, dit is 'n troosboodskap. Ek kom weer na julle toe. Dis 'n troosboodskap. Dis 'n mooi boodskap. Nêrens in die Bybel is dit hierdie bangmaak storie nie. So kom ons hou hieraan vas. Amen. Here almagtige God, baie dankie ook vir hierdie teks. En ja, dankie dat ons hierin mag vashou. Ons eer U ook. En Here, ons kan nie wag dat U weer kom nie. In die naam van ons Here Jesus Christus bid ons al hierdie dinge. Amen. Vriende, mag jy 'n baie mooi en 'n baie geseënde dag hê. Totsiens.